Innerlijke genezing. Hoe kan dit verkry word? Wat kan jy aan ander doen zodat hulle innerlijk genees kan word? Aanvaar die ander persoon se versoek om vergifnis. Dit is wat Jezus in Lukas 17 verse 3 en 4 geleer het, pas op vir jylle self. En as jou broeder teen jou sondig, bestraf hom, en as hy berou kry, vergewe hom. En as hy 7 maal op een dag teen jou sondig en 7 maal op een dag na jou terugkom en sê, ek het berou, moet jy hom vergewe. As jy dit doen, sal jy hom, en jouself bevry van skuldgevoelens, angst, bitterheid, onvergewensgesindheid en haat. Totdat jy dit gedoen het, sal daar altyd een winkering na vryheid van hierdie zwaar las wees, in beide jou en die ander persoon. As jy nie iemand anders kan vergewe nie, hoekom moet jy vergewe word vir jou eie oortreding? As jy nie barmhartigheid aan een ander kan betoon nie, waarom moet barmhartigheid aan jou betoon word? Dit is inderdaad wat die gelijkenis van Mattheus 18 verse 24 tot 35 illustreer. Jy hoef ook niet te waag om van iemandse persoonlijke strijd te hoor nie, voordat jy aan hom toon, of vir hom sê dat jy verstaan hoekom hy sekere slechte dingen gesê en gedoen het. Jy moet besef dat die persoon wat jou seer gemaakt het, ook specifieke redes gehad het om jou seer te maak. Omdat sonde die grondoorsaak is van sy skadelike dade teenoor jou, het hy eindelijk teen jou gesondig deur aan jou verkeerd te doen. Daar is dikwels ook identificeerbare redes waarom hy jou seer gemaakt het, waarvan hy dalk nie eers bewus was nie. Dit het eenvoudig na vore gekom in sy optrede wanneer hy met jou, of jou geliefdes, te doen gehad het. Dit sluit selfs dinge in soos sy eie gevoelens van vrees, pijn en onzekerheid, wat voortspruit uit specifieke levenservarings. Mensen zien inderdaad net die buitenkant van een persoon en nie wat binnen in hom gebeur nie. Een persoon wat bijvoorbeeld voortdurend ander verkleineer, doen dit omdat hij zelf klein voelt, ondanks die feit dat hij als groot voor mensen voorkomt. Die reden waarom partijmense voortdurend met ander in strijd is dat hulle nie vrede met hulself het nie. Je moet dit dus aanvaar wanneer sulke mense jou vra om hulle te vergewe. Net omdat Jezus gesê het, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Lukas 23 vers 34, beteken dit nie dat as mense precies weet wat hulle gedoen het, jy die reg het om hulle nie te vergewe nie. Vra die ander persoon om jou te vergewe. Doen ernstige introspectie oor jou gedrag en verhoudings met ander. Als je weet dat je slechte dingen aan ander gesê en gedoen het, beteken dit niet dat je nou allemaal moet gaan en ou gebeure van baie jare gelede moet ophal nie. Sommige van hulle is dalk reeds genees van hul seer, soos een huweliksverlate meisie wat uiteindelik getrouwd is met iemand wat haar werkelijk lief het. Dit kan dus in sommige gevallen eindelijk meer skade als goed doen, aangezien een wonde weer opgekrap wordt. Om slechte herinneringen naar voren te brengen, betekent dat mensen herleef dit waarvan hulle reeds verlig is.
dit wil sê die ongewenste emoties. Dit is dus raadsaam om dit net te doen als je weet dat dit oprechte pijn en verlies voor die ander persoon veroorzaak het, waaraan hij steeds ly of baie sterk ervaar, of als dit jou rechtig steeds verhoed om na baie jare volkome gemoedsrust te kry. Verleentheid en verlies wat mensen vooral gedurende al tienerjare en vroege volwassenheid toegedien word, neem lang om te oorkom. In Mattheus 5 vers 23 en 24 het Jezus geleer, as jy dan jou gave na die altaar bring en dit jou daarbij val dat jou broeder iets teen jou het, laat jou gave daar voor die altaar bly en gaan versoen jou eers met jou broeder, en kom dan en bring jou gave. Gee praktisch uitdrukking aan jou zorg of gevoelens van oprechte spijt. Dit kan deur een of ander vorm van fysische aanraking gedoen word. Om die ander persoon sy voete te was of te masseer, aan sy hand te raak, sy skouers te streel, om een warm drukkie te gee, of sy rug te masseer, is voorbeelden van zulke concrete uitdrukkings. Dit is vooral nuttig wanneer zorg en bezorgdheid gecommuniceerd wordt aan iemand wat beduidende verstandelijke of lichamelijke gestremdheid heeft. In die geval van een baba of ouder kind, is dit zelfs meer kritisch in hierdie verband, om hom op te tel of stijf vast te hou. As jy veroorsaak het dat een persoon sekere dinge verloor het, of iets van iemand geneem het, gee hom diezelfde ding, iets soortgelijks, of iets alternatief terug, soos geld, elektrische toestel of meubels. As die persoon reeds oorlede is of nie bereik kan word nie, gee dit aan sy familie, soos sy vrou, kind of ouers. In Lukas 19 vers 8 het die tollenaar Zacchaeus bijvoorbeeld gesê, as ek van iemand iets afgepers het, gee ek dit 4 dubbel terug.